Anton, kragsport is nou nie 'n vreemde wêreld vir jou nie. Jy ken van. Ja. Jou hele lewe is push it to the ultimate. Hoorie, en so is dit 'n rede hoekom jy, ek weet ons het nou gepraat oor hierdie ding en toe sê jy, jy weet, wil aan jou land opsteek, jy wil deel van dit wees. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Die ding is, ek hou van 'n challenge. Enige challenge het nog altyd vanaf ek jong, ek's nou 49 jaar oud. Ek het laaste ver gestap toe ek in die weermag was. Dis baie jare terug. Laaste was ek toe ek hier 33, 34 jaar oud was, wat baie lank terug is. Die res van die tyd het ek, soos jy weet, baie weight training gedoen. Ek hou van my powerlifting ensovoorts. En toe ek nou hoor van hierdie geleentheid, toe besluit ek, hoorie, dit klink bietjie mal, maar ek is bietjie mal, so why not? Laat ek dit doen en kyk of ek dit kan doen. Die ding is, ek weet dit is 'n uitdaging. En soos ek sê, ek hou van 'n uitdaging. Dis weet, ek dink dit gaan lekker wees. Kyk, soos ek sê, daar's nie 'n twyfel in jou kragvermoë en alles nie, want ek het jou al gesien ongelooflike gewigte rondskuif. Maar 40 dae, sien jy kans vir hom? Ja. Ek is eerlikwaar, dit gaan rof wees, even al word ek super fiks nou. Niemand kan sê enige ding soos dit is nie moeilik nie. Al is jy die fikste persoon wat daar is. Ek ken van uithou vermoë. Soos ek sê, in die weermag, ek het al ver gestap. Dag in, dag uit. So ek weet wat dit vat. Krag, soos jy sê, is daar, maar ek self persoonlik, ek weet nou ek gaan baie op die cardio. Ek weet wat is my dinge waarop ek moet werk. En ek sien dit weer eens as 'n uitdaging. En ek weet by daai tyd sal ek tippie-top wees. 100% wees. Maar ek dink die rede vir vandag was obviously, as jy sê, rehearsal en technical en alles dit. Ek dink dit gee jou almal 'n beter idee van wat gaan verwag word en ek wil dit gee jou rigting ten opsigte van jou voorbereiding. Presies, soos ek nou met die meeste mense gepraat het vandag. Almal van ons weet nie presies wat om te verwag nie. I mean, jy het dit al gedoen. So jy weet, dit is maklik as jy iets gedoen het. Jy weet presies wat gaan in dit in. So vir ons almal was dit nou 'n bietjie van, weet nie regtig nie, maar nou weet ons en ons besef, jy weet. So weer eens, nou is dit 'n goeie ding, maar nou weet jy waaraan om op te werk. Dis altyd as jy 'n slegte punt het, dan weet jy wat is jou goed as jou weak points om dit sterker te maak. So glo my, almal weet by nou al wat hulle op moet werk en ek is seker die meerderheid is van hulle cardio en fiksheid. Ek sê in dit. Maar as ons nou die ding klaar het en ons weet ons gaan en die beplanning is dat mense gaan hierdie ding groot volg op die produksie en alles dit. Hoe gaan jy die celebrity status hanteer? Nee, ja, ek weet nie wat se tipe vraag is dit. Ek is nie celebrity nie. Jy weet, as mense jou nou stop in die winkels en hulle sê, "Hoorie, Anton," en hoe gaan jy dan? Dit hang af hoe ek voel. As ek moeg is soos nou, dan gaan ek dalk 'n bietjie lelik en ongeskik raak. Maar as ek nie so moeg is nie, dan kan ek smile en nice wees. Maar die rede hoekom ek dit vra, want ons weet jy is 'n ongelooflike persoonlikheid en jy weet wat en dit is wat ons nodige deel van hierdie span, want weet daar gaan nie oomblikke wees when you need that pick up. Ja, definitief. En ek weet jy is daai tipe persoon, jy is die regte tipe kop en 'n spanwerk is belangrik vir jou, né? Dit is belangrik. Ek het weer eens wat ek geleer het van jare terug. Enigiets so moeiliker 'n situasie is, soos wat ons nou gaan doen, hierdie 40 dae gaan moeilik wees. Geen persoon wat 100% sane is in die kop gaan so iets doen nie en kan ernstig wees nie, want jy gaan dit verloor. Jou kop gaan mal raak. So jy moet eintlik 'n bietjie mal wees. Jy moet kan lag oor dit. Die beste medisyne vir pyn is om te lag oor. Te lag, ja. As jy klaar is, 6 uur die aand of wat ook al, jy gaan klim in jou bed, al lê jy daar op jou eie. Dan dink jy aan wat jy deur die dag gegaan het. En jy dink aan daai pyn en dan moet jy daar kan lê en jy moet kan lag oor dit. Dan weet jy, jy gaan die volgende oggend weer opstaan en jy gaan reg wees om dit weer te doen. Weet jy. As jy daar lê en jy's grumpy en alles, dan gaan jy nie daai volgende dag uit die bed uit wil klim nie. Ja, kan ek. Nee.